Daar's hy lekker weer op die stoep. Andrew Stoney, welkom by op die stoep. Hier waar ons lekker kuier met 'n koffietjie. Nou ons praat lekker dinge weer vandag. Natuurlik bly ons aan die afstande raakskiet, stel, laai en dis mos die lekker dinge. Kyk, hy gaan vleis haal tydjie is nou offisieel verby, maar dit laat ons nie stop om verder hierdie sport. En ek dink die sport van die verskeidenheid waaraan jy natuurlik kan betrokke raak, kom raad vra by natuurlik by Outdoor. Onthou wat ons altyd sê, die manne leef hierdie wêreld. Maar kom ons trek weg by afstandskiet. Ek self geniet dit verskriklik. Ek kry net nie so tyd nie, maar op die plaas is daar mos nou maar ook 'n skietbaan wat uitgepak is. So kom ons praat afstandskiet. Ja, dis die langafstand kry jy die .22's. Dis nogal Ek wil jou gou daar stop. Wat se afstand skiet die manne met die punt 2? So ons gaan enigiets van 125 af tot op so 350 toe plus. En dan moet jy daarom dan moet jy wind lees, pappa. Dan moet jy regte ammunisie vat en die wind lees en dan moet jou teleskope goed moet reg wees vir daai ding. So jy kry 'n baie klomp toerusting en so aan wat ons kan bymekaar sit en goed wat dit vir jou makliker maak. So en dan gaan ons na die langer afstande toe wat ons met die groter kaliber skiet. So enigiets van 'n 223 af op kan jy kom en jou luck probeer en jou goed doen. Dis presies skiet. Dis jou geweer moet 'n goeie groepering gooi om saam te speel so. Jy sien nou luck, maar nou wil ek ook vir die luisteraars sê, jy weet, Gary Player het gesê, "The more I practice, the luckier I get." En ek dink dis waar om weg te trek met jou kaliber wat jy afstande wil skiet, soos jy sê 223 tot boontoe, is dit nou natuurlik die raad en as jy eers daar is, dan begin ou mos nou verder afstande Ja, nee. verder en verder skiet. As jy kom sit op daai baan en hy gong lê op 1000 meter, dan wil jy nie op Daai gesig sê alles wat dan 'n sport raak. Ja. Maar en ek moet sê dit raak addictive as jy my vra. En so ons het die lang afstande. Dan het ons silhouette skiet. Ja, silhouette skiet is nou is weer 'n pas ook 'n .22 kompetisie. Dis ook weer verskillende afstande, maar is nie so ver nie. Ek dink hier by 150 meter as ek dit reg het. Maar dis plaatjies, staalplaatjies, maar dis in vorms van diere. En daar so skiet jy nou weer vryhand. En ja, so jy begin van een kant om met al jou diertjies plat maak. So dis meer 'n spoedsport. Op 'n ja. Ja, maar is dit net .22 of is daar met die ander kalibers ook? En huidiglik weet ek net van die .22 wat hulle die plaatjies die silhouette doen. Want dis nie baie groot plaatjies, maar klein diertjies, so groot kalibers gaan die plate. En weet jy, al daai goed is natuurlik terug na jou jag toe. Nou 'n baie groot, baie gewild Namibië homself wat baie goed doen met ons skuts is die veldskiet. Ja. O ja, veldskiet is weer 'n ander enetjie. Daarso, soos die woord sê, veldskiet. Dit is wat jou leer om met dit wat beskikbaar is om te kan skiet. So daarso kan jy dis vyf bane, ses bane as jy nou die staalplate insit, maar die posisies, hulle gee vir elke baan is 'n verskillende posisie. So either jy moet nou vryhand staan en skiet of jy moet kniel en skiet of hulle gee vir jou 'n rekstok, jy moet skiet. Of jy moet oor 'n drom skiet of Of die man saam met jou op sy overall en oor sy Ja, maar hy is ook 'n tyd ene, so hulle gee vir jou tyd ook op elke stage. Ja ja. So ja, daai is baie baie lekker om eintlik te doen. En dan wat het ons oor? Benchrest. Benchrest is ook nog oor. Dis een van my liefdes daar. O, daai gesig sê alles, vir maar vertel ons. So dis ons skiet .22 bench, dis op 50 meter. Jy kry nou wat hulle noem die factory klas en dan kry jy nou jou WBSF klas. So dis die groot, dis jou saloon karre wat daar speel, jou groot Rolls Royce. Maar jy kan jou gekiete .22 ook in daai ingooi. Dis nogal baie baie lekker challenging. So jy skiet klein teikens op 50 meter, 25 scoring shots. So dis sulke klein papierteikens wat daaroor is. So dis nogal as die wind jou speel, dan Dan raak dit baie Mense sal dink baie op 50 meter, as die wind waai 50 meter, is nie 'n probleem nie. Op 'n Ek het my seun op 'n ketting leer skiet op 80 meter in wind lees. En dis 'n uitdaging, maar ek dink die mooi van hierdie storie is, mense, hierso sit julle met die inligting. As jy belangstel, kom gesels, want dis 'n lekker gesinsport ook. Want ek sal nou vir jou sê, ek het gesien op in 22 leer die kinders en die vrouens en dan raak hulle lief vir die sport en dis 'n sport wat die gesin kan kom saam doen. So daar's 'n groot, weet, in Namibië is dit so ideaal vir naweke, ons natuur, ons veld en natuurlik ons jaggemeenskap maak dit alles moontlik. So manne, dankie. Ek dink nie mense weet daar is so groot verskeidenheid in die sport nie. So maar skitterend, dankie vir julle tyd. Ons moet koffie drink. Anders raak ek koud, dan kry ons moeilikheid, maar ons sê vir jou groete van hier van Op die Stoep af tot 'n volgende keer.